Goeiedag julle, dis my voorreg om weer met katekisasie voort te gaan. Tyd wat ek self nou ook maar met die COVID bietjie swaar gekry het. Maar het gaan vandag beter en ons vertrou ons sal daarom nou weer met die katekisasie kan verder aangaan. Kom ons voor ons verder gaan saam met 'n gebed voor die Here doen. Onse Vader wat in die hemel is, ons dankie dat ons in U hande is, dat U naam wat alleen geloof en geprys moet word, nou ook deel van ons gedagtes, deel van ons geloof mag wees, dat wat ons in ons belydenis ook moet vooropstel, is dat U altyd al die eer moet ontvang. Wil U ons ook daartoe bekwaam maak, so toerus, daartoe in staat stel, dat ons ook hier die eer sal soek, die werke sal bly vertel, die woord reg sal lees, al waar het ook nou hierdie weke gaan om die 8ste, die 9de gebod, al waar het gaan om dit wat besittings is en dit wat eiendom is en geld, maar ook waar dit gaan oor die waarheid in die 9de gebod, dat ons daartoe ook kwam sal wees om dit reg te verstaan en dit so uit te lee, dat die kinders ook deel van hulle lewe sal kan maak. Ons vra dit van U, in Jesus se naam. Amen. Kom ons maar net kom by verlede week se werk. Ek besef dit was nou regtig maar nie gewone tye nie. Ek neem dit aan ook in die min antwoorde wat ek wel terug ontvang het, ek noem maar net die wat ek wel die antwoorde ontvang het, Janel en Janai en Andries, as ek het reg het, ek kan nou makkelijk in die tye foute gemaak het, maar as ek het reg het, is dit nie die driese antwoorde wat ek gekry het, julle ander asseblief maar opvang, is van julle wat regtig nou baie agter raak, dat ons asseblief dit ook kan regstel. Ons was nou verlede week by die Sondag 42 van die Katechismus, en besonder dan in die 8ste gebod, waar het gaan oor die besit van dinge. Eiendomsreg is die opskrif ook hier, gaan maar net weer die Katechismus net voorhou, wat verbied God in die 8ste gebod. God verbied nie slegs diefstal en roof wat die owerheid straf nie, maar hy beskou ook as diefstal al die skelmstreke en liste, waardoor ons probeer om ons naaste se besittings in die hande te kry. Dit kan gebeur met geweld of 'n skyn van reg, soos die vervalsing van gewigte, lengte, maat, inhoudsmaat, goedere, geld en woeker of enige middel wat God verbied. Hy verbied ook alle gierigheid en alle misbruik en verkwisting van sy gawes. Dan het ons die lysie van skrifgedeeltes ook, wat alles wat hier in die katekismus staan, word ons daarom altyd ook weer deur die woord van die Here onderstreep en dan ook in daardie sin onderskryf. Kom ons die vraagies maar net na kyk, die eerste vraagie, wie is die groot besitter van alles wat bestaan in Psalm 24, eerste vers? Andries skryf, dis die Here, is heeltemal reg, die aarde en die volheid daarvan, hoort aan die Here, die see en daar, wat daarin woon, het Janai ook geskryf, en Jan het ook gesê, toch is God die groot besitter van alles, die aarde en alles wat daarop is, die wêreld en die wat daarin woon, alles behoort aan die Here. Baie mooi, Janel. Vraag 2, wat moet ons daaronder verstaan, dat God ons sy rentmeesters gemaak het? Dit is een baie belangrike vraag, dit kom maar daarop neer, dat ek kan eintlik net, God is die enigste besitter van alle dinge, kom ek stel dit so, rentmeester beteken ek moet dit reg bestuur, dit wat God aan ons sorg toevertrou het, dit moet ek met sy woord en deur sy gees, moet ek na die dinge wat aan God behoort, moet ek het kan reg aanwend en dit reg bestuur, einde moet ek ook daarover verantwoording kan doen, hoe ek met die dinge van die Here gehandel het.
Moet kyk wat jullie hier geskryf het. Andrie sê, God leen dit wat hij heet aan ons. Dit is in sekere sin heeltemal reg. Andries, Janiel het gesê, Janiel, ek lees maar jou nou van die selfoon aan, want ek weet nie, my printer wil nou skielik ook nou nie meer uit die WhatsApp uit print nie, so baie goed wat nou nie altyd wil saamwerk meer nie, maar gelukkig kan ek om daarom van die selfoon af lees. Jy sê, hy leen aan ons wat hy besit, hy gee aan ons gebruiksreg daarvan. Die antwoord is heeltemal reg, Janiel, die hele gedachte van, God die besitter is, hy leen dit aan ons, ons het wel die gebruiksreg daarvan. En hy het gesê, ek verstaan dat God basis alles wat ons het, net vir ons leen, niks wat ons het hier op aarde is ons in nie, aarde en alles daarop behoort aan die Here. So kom jy nou ook weer terug by Psalm 24, en ek dink jy het dit heeltemal reg rondom die, dat ons rentmeesters genoem word, een baie mooi woord ook vir my. En dan die derde vraag, is daar iets op die aarde wat ek kan sê, maar ek het absolute eiendomsreg daarop? Ek denk, ons kan het seker al vanuit die vorige vraag ook antwoord, maar kom ons onderstreep het maar net weer. Nee, daar is niks nie. Ons het niks saam in ons in die wereld ingebring nie. Dit is wat jy nou sê. Dit betekent ook dat ons niks saam een dag weer sal kan wegvat nie. Andries het ook kort en krachtig, nee, want ons kan niks saamvat, hemel toe nie, en Janiel het gesê, het die self van hier weer reg kry, nee, daar is niks wat ons saam hemel toe kan neem nie, heel te mal reg, Janiel ook, ek denk, dit is een kern die antwoord. Wat bedoel ons daarop, of daarmee, wat bedoel ons daarmee, as ons sê dat God ons met sy goed moet kan vertrouw? Dit beteken dat, omdat ons God so goed leen en dit gebruik, moet ons dit ook oppas, hy moet ons vertrouw, hy dan sy goed aan ons toevertrouw, ek denk in die woordie toevertrouw, sit al mooi die gedachte van vertrouw, dat die Heere dinge aan ons toevertrouw het, en dat ons dit dan nou reg sal moet kan gebruik, ander woorde, ons sal aan die Heere verantwoording ook moet doen. Ek denk die hele gedachte van vertrouw sê ook dat die Heere weer een antwoord van ons kan verwag. Andries sien ek het geskryf, ons moet reg en regverdig lewe. Is waar Andries, maar ek denk jy moet altyd een bietjie meer sê rondom die gedachte van eiendom, dat God het aan ons toevertrouw het. Dit gaan ook daar oor het ons verantwoording daar oor sal moet kan doen. Ek moet kyk wat het Janiel gesê, God doen ons die hoë eer aan, om ons met sy goed te vertrouw, ons ontvang dit per slotte van rekening uit sy hand, en erken dit so, want ons as christene, weet dat ons self ook aan hom behoort. Dit is baie mooi gedagte hier by Janiel, dat dit gaan ook oor, nie net al die eiendom en alles op aarde wat aan die Heere behoort nie, maar die feit dat ons, kinders van die Heere, aan die Heere behoort, is een baie mooie gedachte wat jy hiermee saambring. En hy het gesê, dit beteken, dat omdat ons God so goed leen en dit gebruik, moet ons dit oppas, hy moet ons vertrouw om sy goed op te pas. Ek heelt hem al reg. Wat is die wettige maniere waarop ons eiendomme kan verkry? Ja, daar is die vier dinge, mens aanvaarde dat as so vanzelfsprekend, maar ek denk die mens moet mooi dink daar oor, gaan natuurlijk oor jy moet daar oor werk, daarvoor werk, eerlijke arbeid in die eerste plek, in die tweede plek is daar dinge wat jy kan verkoop of ruil, het is ook vir die Heere die rechte manier om eiendom te verkry, ook waar daar testament is en iets erf, as een geskenk ontvang, is ook een wettige manier, en dan nou ook waar ontdekkings ter sprake kom. Ek denk hier is ook een baie mooi gedachte van, as niemand nog enigszins aan iets gedink het nie, wat toch baie vir ander kan beteken, en ek het een uitvindsel of ontdekking gemaakt, patentreg, ek denk dit is die ander woord wat betekent daarvoor gebruik word, ek het een bepaalde patent uitgevind,
onder ons boere is daar baie keer iets wat hulle uitdink, wat, soos hulle sê, boer maak 'n plan, en die patent wat die boer dan nou uitdink, het hy daarom sekerlik die reg om, dit te patenteer, en dan kan hy op die manier ook sê, ek kan wettige inkomste daaruit kry, dit wat hy eerste ontdek het, en hy skryf ontdek dit eerste, en Janel het gesê, daarvoor te werk, te koop of te ruil, erfenis of geskenk te ontvang, en die deur te ontdek, en allemaal het dit reg. Dan die sesde vraag, gaan die agste gebod net oor oneerlikheid, wat die wet verbied word? Nee, dit gaan baie beslis oor meer, dit gaan werkelijk ook oor geweld, of skyn van reg, of gierigheid, of misbruik, en verkoesting van gawes. Ja, mense wil klomp dinge hier aan dink, vermorsing van goed, ons gaan net ook nog weer dat ietsie daarover kan sê, hoe ek met die Here se skepping handel, en dit is ook belangrik, dat die mens dit by hierdie gebod in gedagte sal hou. Hoe diep is die grypsig deel van die mens se natuur? Ek sien Janel het hom nou nie geantwoord nie, misschien is die woordjie grypsig een bietjie vir julle vreemd, maar dit gaan daaroor dat die mens altyd maar, en behoort dat julle dat meer ken, is gierig, dat die mens voel jy het nooit genoeg nie. Jy wil altyd net nog by mekaar maak, en nog by mekaar maak. Dit is so deel van die mense natuur, en dan is dit, misschien maar hierdie punt wat ek het ook moet sê, dat daar 'n punt in jou lewe moet kom, waar dit eintlik vir jou lekkerder moet wees om te gee, as om te ontvang. As ons nou dink aan die oorvloed wat ons het, as so baie wat die Here net vir ons gegee het, dan moet dit eintlik vir ons so lekker wees om eintlik ook net vir ander te gee. En natuurlik gaan dit ook oor dankbaarheid. Die hele saak rondom rentmeesterskap loop saam met dankbaarheid. Dankbaarheid loop saam met dankoffers ook, wat vir die Here se kerk ook afgesonder moet word. Want daar is regtig baie belangrike punte by die agste gebod ter sprake. Soos Janey skryf hier, volgens die handboek is grypsig in ons bloed. Ek hoop jy stem saam met die handboek, Janey. Dit is werkelijk deel van ons natuur. Kom ons na vraag 15 toe na oorsprong, ek sal die kerkgeskiedenis net nou doen. Is daar in Godse oë enige verskil tussen of ek 10 rand steel en of ek 1000 rand steel? Nee, dit is so goed, as ek steel het ek gesteel, of ek 'n potlood by die skool steel, of waar ook al, of ek steel 'n miljoen rand, steel bly steel. As nie bestaan nie so iets soos groot of klein sondes nie, skryf hier nie. Daar die opsig gesê, ook krijg, anders het ook gesê, nee, dit bly steel, en Janel het ook geskrywe, alles is diefstal. Dan word in daardie sin is daar geen verskil nie. Hoe kan iemand in sy of haar lewe hulle self skuldig maak aan tempelroof? Hier is 'n baie belangrike saak, net is ek kortliks nie daarna verwys, dat daar werklik voor die Here verantwoording gedoen moet kan word, en dat ek in my lewe, en dit wat my kerklike lewe is, baie mooi moet daar dink oor waarmee is ons besig as ons kerk van die Here is. As die handboek dit hier sê, ons kan nog iets noem, namelijk tempelroof, nou dan skrik een mens as jy die woord hoor, ons steel mos nie van die kerk nie. Maar dan skryf die opsteller hier so, dit kom uit Maleagi, dat is baie mense wat God beroof, so Maleagi dit noem, Maleagi 3 vers 10, as ons offergawes terughou, met andere ons dankoffers, baie mense verwys hierna as ons tiendes, dan kom ek net oor hierdie gedagte van die tiende, dat ek ook net ietsie sê, as ons in Psalm 24 sê, alles behoort aan die Here en die volheid daarvan, en ons dink in terme van dis 10 uit 10 behoort aan die Here, dis nie net
1 uit die 10 wat aan die Here behoort nie, die volle getal, alles behoort aan die Here, 10 uit 10. Maar dan moet ons, alles wat ons so ontvang het, is die Bijbelse beginsel van die eersteling, van die uit alles wat ek ontvang het, moet ek daarom die eerste beste deel vir die Here sê, ek is so dankbaar, ek gee dit, want die res kom ook van u af. Dit is die gedachte van die tiende. Julle het al baie mense, as hulle oor hulle kerkelijke bijdraes praat, of hulle dankoffers, dan sê hulle gee hulle tiende. En dis waar dit uitkom. 10 uit 10 is die Here sin. Eersteling gawe impliseer, ek moet daarom die eerste uit die volle deel wat ek ontvang het, wat ek aan die Here wil toewy en wil offer. Gedachte van offergawe, by die dankoffer, is ook belangrik. As ons offergawes terughou, beroof ons God het staan ons skuldig, soos Ananias en Safira. Julle gaan by vandagse les ook weer van Ananias en Safira hoor, in termen van hoe hulle ook kon lieg. Maar die eerste deel was, hulle gemaakt asof hulle volle deel gegee het, maar hulle het gelieg daaroor, hulle het een groot deel terughou, en nie die waarheid gepraat nie. Maar hulle het gekom by oortreding van die 8ste, en die 9de gebod, as ons van Ananias en Safira in besonder praat. En kyk wat het julle geskrywe, en hy het gesê, die persoon kan erken dat hy of sy offergawes terughou, enige vorm van offergawes is aanvaarbaar, so het wel nie een wet nie. En hy kon toch gee, ek weet nie mooi jou antwoord nie, ek hoop, my verduideliking maak het al vir jou ook meer duidelik. Het gaan nie maar net bloot oor erkenning nie, maar dit gaan werkelijk daaroor dat ons dit nie mag terughou nie. En dan die volgende vraag, wie of wat is Mammon? Mammon is die geldgod. Is een type God waarin baie mense glo, skryf Janai, maar dit kom maar daarop neer dat dit is wanneer mense geld so lief het, hulle maak daarvan een God, een afgod, en op daai manier is ek dan bezig om Mammon te dien. In die Bybel staan, jy kan nie God en Mammon dien nie, anders jy kan nie, sê jy dien God, maar jou hele leven is eintlik meer daarop gerig om net die hele tijd geld te maak en nog geld te maak, dan word geld vir jou een God. En daar die verwysing, as geld vir jou een God geword het, dan word daai God Mammon genoem. Dit is wat Mammon is. Ek het nou eindelijk maar vraag 18 ook geantwoord, hoe dit kan gebeur, dat Mammon een God in jou leven kan word. Janai het hier geskryf, Mammon word meestal verwys na jou besittings wat jou God raak, wanneer jy te lief raak vir jou besittings en so beheer jou goed jou en jy nie jou goed nie. Met ander woorde, ek wil nou by Janai se gedagte aansluit, dat jy besit nie meer, dit nie die goed wat jy besit het eintlik jou begin besit. Jy word die besitting van jou besittings. Jy is nie meer die besitter nie. As jy nog verstaan wat ek daarmee bedoel, jy word as de ware dier gejag na geld, word jy hele leven beheers. Vraag 19, op wat er wijse kan een mens jou goed verkeerd gebruik, of dit verkeerd bestee? Anders het geskryf om nie te mors of onnodig te gebruik of misbruik, nie soos dobbel. Ek dink dit is een goeie voorbeeld wat Anders hier uithaal. En hy het ook gesê, mens kan het verkoos, is wanneer jy die goed wat God aan jou toevertrou het misbruik, en dier jou vingers laat glip, dan wil jy gebruik ook nie jou geleenthede reg nie. Kijk hier by Janel, dit is om dit te verkoos. Ek dink die woord verkoos het sy ook mooi hier, gepas, verkoos is wanneer jy eenvoudig net mors. Ek denk nou maar aan kos ook. Dit is altyd tragies as een mens sien hoeveel mense ook met kos kan mors. Vraag 20, wat voorbeeld is daar van ons in die Bybel wat wys dat Jesus nooit geld of kos gemors het nie?
geef een baie mooi duidelijke voorbeeld en ik denk is so aangrypend. Ek sien Janiel verwijs hier naar die tekstgedeeltes, Matteus 14 vers 20, Matteus 15 vers 37, waar Jezus die brood en die visjes neergemaak het, en daar baie oorgeblei. Maar hy het nie dit daar in die veld gelos, dat het nou maar tot niet gaan nie. Hy het sy disciples opdracht gegee om die oorskiet op te tel en dit dan nou te bere in mandjies. En ek het vryg onthou, dan is daar 12 mandjies, kos wat nog oorgeblei het. Ander woorde, kyk wat Andries hier skryf, het lyk my interessant. Heer Jezus het twee keer nadat hy die skare wonderbaarlik gevoed het, door die brood en die visse te laat vermeerder, die oorskietstukke alles laat optel, in mandjies. Heeltemal reg, Andries. Voorbeeld wat julle hier het, is allemaal reg. En die laaste vraag uit die agste gebod uit, materieels het Christus vir ons neergelee wat ons moet help om die belangen van my naaste te bevorder. Met werkelijk my naaste rechtvaardig behandel ook in die goed wat ek kan om, wat ek van hom leen en dinge wat ek kan hom gee, bereid wees om te gee, naaste te wees, oppas, ons moet dit oppas, soos ons glo die Here ons ook oppas, as ek het so sterk mag stel. En ek moet ook my werk getrou doen, sodat ek ook die behoeftiges kan help. Ek dink dit is iets wat ons nou nie moet maar net sommer so laat verby gaan nie. Ek moet werkelijk vir die wat swaar kry, dat ek ook iets kan gee. En in die opsig moet ek ook verwag dat hoe mense my moet behandel, hoe ek wil hê mense my moet behandel, ook as het gaan om ons besittings, so moet ek ook ander mense behandel. En dit is die geloofsleer, of dan nou die gedeelte, die belydenis, die leer uit die woord, as ek net aan die kerkgeskiedenis ook kyk, ons was nou by les 29, vorige keer met die buitenlandse kerke, en hoe ons kerke skakeling het, of ons praat selfs van korrespondensie, met die kerk in die buitenland, kom ons net na die vraagies eers net ook kyk, wanneer het die gereformeerde kerk in Angola ontstaan? Dorslandtrekkers, dit is die aangrypende geskiedenis van die kerk in Angola, daar is nie vandag meer gemeentes daar nie, maar daar was op twee plekke, Umpata en Kwe, hele aantal predikante wat hulle besoek het. Ja, dit is aangrypend die geskiedenis rondom die Dorslandtrekkers. Nikkel Stassen, ek weet nie of julle dalk al van die persoon gehoor het nie, hy is nou by universiteit kom, Nikkel Stassen is die eienaar van al die Protea boekhandelwinkels, maar hy het ook 'n besondere belangstelling in die Dorslandtrekkers. Nikkel Stassen het 'n baie, baie dik boek oor die Dorslandtrekkers geskryf, hulle geskiedenis nagevors, bly aangrypend om Nikkel Stassen se werk ook hier rondom te lees, en dan Kobus van Tonder, professor Joost, as ek reg onthou, hulle het allemaal boeken geskryf oor die Dorslandtrekkers. Kobus van Tonder, weet ek, was ook 'n proefskrif, en neem aan, professor Joost het op versoek, in opdracht van 'n synode, hy die geskiedenis van die Dorslandtrekkers nagevors. Maar nou gaan ek te ver daarmee. Wanneer die kerk in Angola ontstaan, ons kan sê hier in die vroeg of laat 1870s het hulle na Angola getrek, en dit was eintlik die trekkende gemeente selfs ook op die stadium genoem, omdat hulle heeltyd aan die beweeg was. As jy in die handboek kyk, hierdie kerke was die gevolg van die Dorslandtrekkers, wat hulle reeds vanaf die 70er jare van die 19e eeuw in Angola gevestig het. Die Dorslandtrekkers was oor die algemeen lidmate van gereformeerde gemeentes, het reeds voor hulle vertrek, het hulle in 1877 by die Krokodilrivier, het hulle bekend gestaan as die trekkende gemeente van die gereformeerde kerk in Suid-Afrika. Aan die einde het hulle by Umpata geblei, en daar is hulle deur 'n hele klompie predikante ook besoek. Ek het my een verhandeling oor een van die predikante ook geskryf oor dominee
Appia, je pas. Ja, ons kan een dag wat ook als akansies praat oor die hartseer ervaringen wat hy met die pas met die Dorslandtrekkers in Angola gehad het. Is ook nou weer een stuk geschiedenis op sy eie. Want het is hoe dit gebeurde dat in Angola gereformeerde kerk ontstaan het. Ja, ik denk ons het die twee nou maar redelijk gelijk hanteer. Kijk wat het jullie hier zo geskrywe. En hy het gesê, daar was bykans 'n halwe eeuw gevestigde gemeentes en kerke, bijvoorbeeld in Apata en Kwe, dan het hulle gevestig in Angola. Andries het gesê, die Dorslandtrekkers het die trekkende gemeente van die gereformeerde kerk in Suid-Afrika geword, is ook reg, Andries. Kijk, Janel hier, met haar is ek nie met die selfoon, maar wanneer het het ontstaan, 1877, vraag 9, hoe dit gebeurde in Angola gereformeerde kerk gekom het. Gereformeerdes was dikwels onder de eerste pioniers, wat ook die grense van ons vaderland oorgesteek het. In die sin is hy reg, dit was nou dan ook die mense wat deur Namibië die einde Angola ingetrek het. Baie hartseer geskiedenis. Dorsland trek, sê vir jou, daar is baie mense op pad, van dors dood, deur die woestijn getrek. Ons kan baie lang daaroor praat. Waar woon die nasate van die Dorslandtrek vandag? Ja, ek sien, Janel sê Westransval, maar dit is nie reg nie, Janel. Baie van hulle is eintlik maar in Namibië. En by die dorpe Grootfontein, by die gemeentes Grootfontein, en die gemeerde kerk Oudtshoe, en selfs dan ook Biermans School, waar ek ook relatief was, daar kry mens baie nasate van die Dorslandtrekkers. Ja, hulle is nie in die Westransval nie. Kom ons kyk wat die ander geskryf het. Ek sien Janel het gesê, of Janel, excuse, hulle het hulle eie dorp gestig in Mpata, maar hulle woon nou meestal in Suidwes-Afrika van Namibië. Kyk wat het Andries hier so geskryf in Namibië. Ja, dis reg. Wanneer is die gereformeerde kerk in Kenia gevestig? Dit is in 1909 gesien, ek skryf Janai. Kyk of sy reg is, op 13 Augustus 1909 is die eerste gemeente by die dorp Eldoret gestig. Later, al hele klompe jare later, is ook die gemeente Skeervallei gestig. Ja, dit is die vraag. Eldoret en Skeervallei, gemeentes wat ontstaan het, skryf Janai ook Skeervallei gemeente en Eldoret gemeente. Die name van die gemeentes wat in Kenia ontstaan het. Janel, hier het jy bietjie misgevat. Want ek sien skryf jy Abraham Joubert trek en die Van Rensburg trek en die Brits-Afrika. Ja, jy het wel op die einde Eldoret en Skeervallei. Maar die ander trekke was nou nie name van gemeentes wat in Kenia ontstaan het. Dit is eintlik maar net twee gemeentes, Eldoret en Skeervallei. Vraag 13, in watter deel van Suid-Amerika het daar een gereformeerde kerk ontstaan waar hoofsaaklik Afrikaners was? In die provincie Chubut in die suide van Argentinië. Chubut het Andries ook geskryf en nou het die sel in provincie Chubut in die suide van Argentinië. As julle hierin baie so belangstel, is altyd interessant om mense sy werke te lees wat navorsing oor hierdie spesifieke gebeure gedoen het, en hier denk ek nou weer aan die naam van Dr. Frans de Bruin. Hy was predikant ook in Klerksdorp, laaste klomp jare, Klerksdorp Wesgemeente. Hy het weer een besonder proefskrif geskryf oor die kerk in Argentinië. Ook een baie, baie interessante stuk werk wat Frans gedoen het. En dan die laaste vraag by die kerkgeskiedenis, op watter wyse kan ons skakeling kry met gereformeerde kerke oor see? Ek dink dit is belangrik, en ek kan nie die belangrikheid, dink ek, van die vraag genoeg onderstreep nie, dat ons leef in tye wat mense nou oor die wêreld verspreid woon. Ek
ons, die woord wat ons daarvoor gebruik is, is in die diaspora. Ons is maar baie verstrooi oor die wereld, en denk maar aan hoeveel Afrikaanse mense is in Australië, en hoeveel is in Nieu-Seeland, en ander dele van die wereld. En daarom is het altijd belangrijk dat mens daar waar jy is, moet jy kerk wees, en ons het baie jare ook al met die synode, dis so die reëling, ons praat van die ekumeniese verhoudinge wat ons met die kerk in die buitenland het, en daar die deputate wat met die buitenlandse kerk skakel is altyd een goeie adres om by aan te klop, waar as ek my iewers in die wereld op 'n ander plek gaan vestig, dat ek nog steeds daar inskakel by die kerk wat naast aan ons belydenis is, dit wat die ware kerk moet wees, dat ons toch glo, dat ek by so'n gemeente myself sal voeg. Die deputate verskakeling met die buitenlandse kerke is die regte adres om dit aan te vra. Ja, en hy het hier so geskryf, die gereformeerde kerk in Suid-Afrika het broederlike kontak gehad met verskillende kerke van die buitenland. Dit is nie in die verlede, en hy is nou nog so, met ander woorde, ons moet nou nog heeltyd daai kontak vashou. Dit is baie, baie belangrik. Ons praat van korrespondensie met die kerk in die buitenland. Dit was ons werk van verlede week. Kom ons dan net kom by hierdie week. Ek wil net snou by die 9de gebod. Ek dink die belangrikste is dat ons hier net eers kyk die groter prentjie, dit wat ons belydenis ook vir ons gee. Wat eis die 9de gebod? Vraag en antwoord 112. Antwoord ons, ek mag teen niemand vals getuienis aflê, niemand se woorde verdraai, nie kwaadsteker of lasteraar wees nie, niemand onverhoord en ligtelik help veroordeel nie, alle vorme van lieg en bedrieg, ek as die duiwel sy eie werke vir my, as ek nie die sware toren van God oor my wil, bring nie. En dan kom 'n belangrike saak by die 9de gebod ook in regsake, met ander woorde in howe, daar waar die reg ook ter sprake kom, in regsake en in alle ander handelinge, dat die waarheid lief en opreg wees in wat ek sê en bely. En dan nog 'n baie belangrike punt hier, in my woorde, met ander woorde dit wat ek sê, moet ek altyd my naaste se naam en goeie eer na my vermoë verdedig en bevorder. Het gaan ook hier oor skinder en kwaad praat van ander mense en heeltyd ander mense eintlik bespreek en swadder. Dis alles oortreding van die 9de gebod. Met my naaste se eer en goeie naam na die beste van my vermoë wil ek self sê verdedig en bevorder. Julle sien ook weer die skrifgedeeltes daar rondom. Die vraag is wat ek hier rondom opgestel het, wat ons dan nou in die nuwe weke na gaan kyk, gaan dit in hierdie gebod, maar net daaroor dat ek nie mag lieg nie, ek dink ons antwoord sal julle maklik kan daar sê, waar in die Bybel word ons gewys hoe belangrik het is dat ons tonge moet beheer. Vraag wat ek sommer nou baie vroeg na vore bring, want die tong is Jakobus, ek nog geef maar die antwoord ek sommer, in Jakobus word die tong met vuur vergelyk, is het klein vuurtjie wat 'n groot hoop hout aan die brand kan steek. Dit is die beeld wat Jakobus ook gebruik, soos die tong 'n klein lid in ons lichame, maar hoeveel moeilikheid het hierdie ou tong van my net nie al kon veroorsaak nie. Hy is baie keer die begin van baie moeilikheid. Op watter wyse het leens al in die paradys een rol gespeel? Ek dink dit sal julle ook maklik kan, want ons ken mos die geskiedenis, hoe die slang met Eva gepraat het, watter leens sy gepraat het, en dan is het nou altyd belangrik dat die mens, ek moes het eindelijk dalk 'n vraag gemaak het, dat die halwe waarheid is een volle leen. Mens moet nie dink omdat iemand half pad die waarheid gepraat het, is nie heeltemal 'n leen nie. Die halwe waarheid is reeds al 'n leen, want die slang het half pad die waarheid gepraat, maar dis wat hom so gevaarlik maak. Ja,
Johannes 8 vers 32 word daar in besonder oor Satan iets gesê. Kyk maar daar, dan is daar vier voorbeelde van eie werke van die duivel. Wat er vier voorbeelde van eie werke van die duivel is daar. Dit gaan oor, kom ek die vier dinge sommer noem. Valse getuienis, woorde verdraai, kwaadspreek en laster, onverhoord iemand, veroordeel of sommer iemand maar net ligtelik, veroordeel. Waarvoor waarsku die katechismus ons as ons aangaande valse getuienis gewaarsku word? Ek dink dis ook nou weer die hele saak wat in die howe ook na vore gaan kom. Belangrik het is dat 'n mens, as jy voor die reg moet getuienis gee, dat jy dan eintlik 'n eed ook aflê. Dit kom daarby ook nou nog in, dat ek dis so die waarheid moet praat, asof dit God is wat self aan die woord is. Dit is mos die werklike betekenis van, as ek 'n eed afgelê het, ek sal by die waarheid bly. Op watter wyse kom hierdie gebod ter sprake, as daar in regsake gehandel moet word? Ek dink ons het nou reeds dit gehandel. Watter belangrike uitspraak het Jesus in Johannes 8 rondom Satan gemaak? Ja, kyk maar bietjie na Johannes 8 vers 34. Kan jy nog voorbeelde dink van hoe, van die type krag wat leens in die wêreld steeds het? Ek dink maar bietjie prakties daaroor en hoe jy dalk ook al seer gekry het deur ander se storieetjies en se leens en se kwaad praat agter jou rug. Ja, daar's baie krag in leens. Kan ek sonder Christus werklik in die waarheid lewe? Nee, nooit nie. Christus wat ook gesê het, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Buite Christus om is daar geen waarheid nie. Maar ek kan werklik net in Christus of in die waarheid lewe. Kan God lieg? Dink 'n bietjie mooi daaroor, as dit daarom moes wees dat God ook kan lieg, dan sou dit verskriklik wees. Nou sê ons baie keer, daar's niks wat God nie kan doen nie. God kan alles doen. Maar ek dink hier moet ons 'n punt sê, God kan nie lieg nie. Dis so ver van hom af, dat hy ooit sal lieg, dat hy kan nie lieg nie. God kan nie lieg nie. Kan God homself verloon ook, hoegenaamd nie, dit hang baie nou daarmee saam. God verloon, verraai niemand nie. En hy sal ook nie homself verloon nie, want dan is hy nie meer die God wat die waarheid is nie. Wat is die positiewe ding wat ons ten opsigte van ons naaste se goeie naam kan doen? My naaste, dit is so mooi in die katechismus gestel, sy naam en goeie eer, beste van my vermoë, verdedig en bevorder. Nou julle, ons het by Les 29 ook oor Ananias en Safira gepraat, waar het gegaan het oor hulle een stuk grond geverkoop het en gesê het hulle die geld vir die kerk gegee, maar dan lieg hulle. Daar kom die gebod ter sprake, nie net steel, tempelroof nie, maar ook valse getuienis. Jy mag geen valse getuienis ten jou naaste lewer nie. Lees maar bietjie in Handelinge, verskriklike gebeurtenis wat daar met Ananias en Safira gebeur het. Soos kom by die kerkgeskiedenis, nou is dit bietjie sending, ons gaan nou bietjie sendingveld toe in die kerkgeskiedenis. So die voorlaaste hoofstuk, as ek het reg het, of stap na die laaste hoofstuk, ek dink is die voorlaaste hoofstuk, vroeër jare het die boek net 30 lesse gehad, maar ek sien uit nou wel so laaste, het is eigenlijk nie aparte hoofstuk nie, dit gaan oor die gereformeerde kerk en die eredienst. Dan in sekere sin het ons al die laaste hoofstuk by die kerkgeschiedenis by uitgekom, en dit werk, gaan bykie rondom hoe sending werk in die geschiedenis van die gereformeerde kerk al plaasgevind het. Waar was die eerste sendelinge? Wat weet ons van dominee Pieter Bewenga? Als ons nou weer terug by Angola ook, dominee Bewenga het ook een besondere band met Angola gehad, was toen die Pieter Bos, al die Pieterse, die mense met naam Pieter, wat er sendlinge het by die plek Siloam begin preek, wat er sendlinge het by die plek Siloam begin preek, ja, as ek reg onthou gaan maak, maar seker, toen my die Hugo Du Plessis, ook iemand met een baie besondere geschiedenis, sy seun, sy broer, professor Wiekus Du Plessis, wat in die regswêreld ook weer een groot naam geword het.
ongeveer hoeveel gemeentes het in 1980 op die sendingveld bestaan? 130 gemeentes as gevolg van gereformeerde kerke se sending. Dis nogal groot getal, hartseer is ek dink, ons het hier ook maar baie rede tot nadenke en skaamte, hoeveel gemeentes werkelijk nou nog die sending bestaan. Dalk is ek verkeerd, ek hoop ek is verkeerd. Wat is evangelisasie? Evangelisasie en sending word baie keer in dieselfde asem genoem, of sending en evangelisasie. Natuurlijk is die twee sake baie dig by mekaar, maar eintlik, of kom ek stel het bietjie anders, vroeger jare het mense gedink, sending is wanneer ek met swart mense en ander klerigers die woord gaan bedien, en evangelisasie is nou wanneer ek na my eie mense toe gaan, met ander woorde ook na Afrikaanse mense toe, en mense van my eie volk, en ek gaan verspreid die woord onder hulle, dan is dit evangelisasie. Maar ons het maar met die jare agtergekom, ons kan nie die onderskeid tussen sending en evangelisasie op so 'n manier tref nie. Ek dink die baie betere definisie of die verskil tussen sending is, wanneer ek werkelijk na mense toe gaan wat nog nooit die woord gehoor het nie, dit is mense wat werkelijk die eerste keer in aanraking kom met dit wat die Bybel vir ons sê en dit wat Christus na hulle toe wil bring, dan praat een mens van sendingwerk. Evangelisasie is wanneer mense wat weggedwaal het, en mense wat onverskillig geraak het, mense wat op die verkeerde pad is, hulle was vroeger deel van die kerk van die Here, hulle was by wat hulle ouers, en nou het hulle heeltemal weggedwaal. Die werk onder sulke mense noem ons evangelisasiewerk. Dan die laaste vraag is, nou nie vraag aan ons handboeke natuurlijk nie, maar die vraag is, wat er plek na by Posenburg is ons gemeente al jare met sendingwerk bezig? En die antwoord hier sê nie, ek hoop julle ken die antwoord, so interessant wees om te weet, julle daarom regtig weet met die sendingwerk, wat ons hier uit ons eie gemeente, baie gebreke, ek herken dit by voorbaat, maar die sendingwerk wat ons daarom ook hier in ons eie omgeving moet probeer doen, by wat er plek is, ek gaan Sponsburg al baie jare by betrokke. Maar dis ons werk vir hierdie week julle, baie seën en sterkte ook, en groete ook vir julle mense. Kom ons met gebed afsluit. Onse Vader, ons dankie dat die woord die eenheid is, so ook die gebooie, dat ons die een na die ander nou kan kyk, maar toch is dit maar die eenheid wat ons voor ons moet sien, ja, die eerste en die grootste gebod, wat voor alles staan en voor alles moet staan, dat ons U moet lief hê en ons naaste soos ons self. Van daaruit gaan ons die rest van die gebooie ook net soveel beter kan nakom. Vader, stel ons in staat om ook te kan doen en werkelijk na te streef, dit wat ons vandag ook gepraat het. Hou jy hand soek oor die kinders in die skole, by die ouwe huise, wees hulle ook nabij, wat die omstandighede ook al mag wees. Ons bid hierdie dinge, in Jesus' naam. Amen.